Levitikus 7. Dit is die voorskrifte vir die skuldoffer wat 'n baie heilige offer is. Die dier wat geoffer word as 'n skuldoffer moet geslag word waar die brandoffers geslag word. Die bloed moet teen die kante van die altaar gesprinkel word. Die priester sal dan al die vet op die altaar offer. Dit beteken die vet van die stert, die vet aan die binnegoed, die 2 niere met die vet rondom hulle naby die kruis en die punt van die lewer wat saam met die niere verwyder moet word. Die priester sal al sy dele op die altaar verbrand as 'n vuuroffer vir die Here. Alle manlike lede van 'n priester se familie mag van die vleis eet en dit moet op 'n gewyde plek geëet word, want dit is 'n baie heilige offer. In die geval van beide die sondeoffer en die skuldoffer, behoort die vleis van die offerdier aan die priester in beheer van die versoeningsseremonie. In geval van die brandoffer, behoort die vel van die offerdier ook aan die priester. Enige graanoffer wat in 'n oond gebak is of in 'n pan gaar gemaak is of op 'n plaat voorberei is, behoort aan die priester wat die offer aanbied. Alle ander graanoffers met of sonder olyfolie moet verdeel word onder al die priesters en hulle seuns. Hier volg die instruksies vir die verskillende soorte maaltydoffers wat vir die Here gebring mag word. As jy 'n maaltydoffer as 'n dankoffer bring, moet die gebruikelike offerdiere saam met verskillende soorte brood sonder enige suurdeeg gebring word. Dit moet in olyfolie gedoop word. Dit kan ringbrood of dun broodjies of roosterkoeke wees. By hierdie maaltydoffer wat as danksegging gebring word, moet daar ook brode wees wat met suurdeeg gemaak is. Een van elke soort brood moet as 'n gawe vir die Here gegee word. Hierdie brood sal dan aan die priester behoort wat die altaar met die bloed van die offerdier besprinkel het. Die vleis van die offerdier moet op dieselfde dag as wat dit geslag is, geëet word. Niks mag oorbly tot die volgende oggend toe nie. As jy egter 'n offer bring om 'n gelofte na te kom, of as jy 'n vrywillige offer bring, moet die vleis op dieselfde dag geëet word. Vleis wat oorbly, mag wel ook op die volgende dag geëet word. Enigiets wat oorbly tot op die 3de dag moet heeltemal verbrand word. As enige vleis van die maaltydoffer op die 3de dag geëet word, sal die Here dit nie aanvaar nie. Dit sal geen waarde as 'n offer hê nie, en dit sal ook nie in die guns stel van die een wat die offer gebring het nie. Op daardie stadium sal die vleis al sleg wees, en as jy dit eet, sal jy verantwoordig moet doen vir jou sonde. Vleis wat aan enigiets wat onrein is geraak het, mag nie geëet word nie. Dit moet heeltemal verbrand word. Vleis wat geëet mag net geëet word deur iemand wat rein is. Iemand wat onrein is, maar wat vleis van 'n maaltydoffer vir die Here geëet het, moet uit die gemeenskap verwyder word. As iemand aan iets raak wat onrein is, of dit nou iets onreins aan 'n mens of van 'n onrein dier is, en so 'n persoon eet vleis van offers vir die Here, moet so iemand uit die gemeenskap verwyder word. Die Here het vir Moses gesê, gee vir die Israeliete hierdie instruksies. Julle mag nooit vet eet nie die vet van osse of skape of bokke nie. Die vet van 'n dooie dier of van 'n dier wat deur roofdiere gevang is, mag nooit geëet word nie. Dit mag egter wel vir ander doeleindes gebruik word. Enigiemand wat vet van 'n dier eet wat as vuuroffer vir die Here gegee word, moet uit die gemeenskap verwyder word. Selfs in julle huise mag julle nooit die bloed van enige voël of dier eet nie. Enige iemand wat bloed eet, moet uit die gemeenskap verwyder word. Toe het die Here vir Moses gesê, gee hierdie verdere instruksies vir die Israeliete. Wanneer jy 'n maaltydoffer vir die Here bring,
Bring 'n deel daarvan as 'n spesiale gawe vir die Here. Gee dit vir hom met jou eie hande as 'n vuuroffer vir die Here. Bring die vet van die dier saam met die bors en gee dit vir die Here deur dit voor hom op te lig. Die priester sal dan die vet op die altaar verbrand, maar die bors sal aan Aaron en sy seuns behoort. Jy moet die regterbout van die maaltydoffer as 'n gawe aan die priester gee. Die regterbout moet altyd aan die priester wat die bloed sprinkel en die vet van die maaltydoffer gegee word. Ek het die bors en die regterbout vir die priesters bepaal. Dit is hulle deel van die maaltydoffers wat die Israeliete bring. Dit is 'n vaste instelling. Dit is hulle deel. Van die vuuroffers wat vir die Here gebring word, is dit op sy gesit vir Aaron en sy afstammelinge vanaf die tyd dat hulle aangewys is om die Here as priesters te dien. Die Here het die Israeliete beveel om hierdie dele vir die priesters te gee as hulle regmatige deel. Dit geld van die tyd dat die priesters gesalf is. Hierdie reëling geld ook vir die geslagte wat nog kom. Dit is die instruksies vir die brandoffer, die graanoffer, die sondeoffer, die skuldoffer, die wydingsoffer en die maaltydoffer. Die Here het hierdie instruksies vir Moses op die Sinai-berg gegee toe hy die Israeliete beveel het om hulle offers vir die Here in die Sinai-woestyn te bring. Levitikus 8. Die Here het vir Moses gesê: "Bring vir Aaron en sy seuns met die spesiale klere, die salfolie, die bul vir die sondeoffer, die 2 ramme en die mandjie met ongesuurde brood na die ingang van die tent van ontmoeting. Roep dan die hele gemeenskap van Israel bymekaar om jou daar te ontmoet." Moses het die opdrag van die Here uitgevoer en so het die hele volk by die ingang van die tent van ontmoeting bymekaar gekom. Moses het die volgende aankondiging gemaak: "Die Here het my beveel om te doen wat ek nou gaan doen." Hy het Aaron en sy seuns laat naderkom en hulle met water gewas. Hy het toe vir Aaron priesterklere aangetrek en die ampserp om hom gebind. Hy het ook die priestermantel en die priesterlike skouerkleed vir hom aangetrek. Hy het die skouerkleed met die ampserp vasgemaak. Daarna het Moses ook die borssak aan Aaron vasgemaak en die Urim en Thummim daaraan gesit. Hy het toe ook die tulband met die goue plaat voor op sy kop gesit, net soos die Here hom beveel het om te doen. Moses het toe die salfolie geneem en die tent van ontmoeting en alles daarin gesalf om dit aan die Here op te dra. Hy het die altaar 7 keer besprinkel en sodoende die altaar, al die gereedskap en die waskom met sy staander gesalf en dit geheilig. Hy het toe ook van die salfolie op Aaron se kop gegooi en hom gesalf en hom sodoende vir sy werk heilig gemaak. Moses het ook Aaron se seuns laat naderkom en vir hulle priesterklere, ampserpe en tulbande aangetrek, net soos die Here hom beveel het om te doen. Toe het Moses die bul vir die sondeoffer ingebring. Aaron en sy seuns het hulle hande op die kop van die bul gesit. Moses het die bul geslag, van die bloed gevat en met sy vinger van die bloed op die 4 horings van die altaar gesmeer om dit te reinig. Die res van die bloed het hy teen die kant van die altaar uitgegooi. Op die manier het hy die altaar geheilig, sodat daarop versoening gedoen kan word. Hy het toe al die vet rondom die binnegoed, die punt van die lewer, die 2 niere en hulle vet geneem, en dit alles op die altaar verbrand. Die res van die bul met sy vel, vleis en mis is aan die buitekant van die kamp verbrand, net soos die Here hom beveel het om te doen. Moses het toe die ram as brandoffer vir die Here gebring. Aaron en sy seuns het hulle hande op sy kop gesit. Moses het die ram geslag en van die bloed gevat en dit teen die kante van die altaar gesprinkel. Daarna het hy die ram in stukke gesny en die kop
sommige van die stukke vleis en die vet op die altaar verbrand. Nadat hy die binnegoed en die pote met water gewas het, het Moses die hele ram op die altaar as 'n brandoffer verbrand. Dit was 'n vuuroffer vir die Here en baie aangenaam vir hom. Alles is gedoen net soos die Here vir Moses beveel het. Moses het toe 'n tweede ram gebring. Dit was die ram vir die wyding van die priesters. Aaron en sy seuns het hulle hande op sy kop gesit. Moses het die ram geslag en van die bloed geneem en dit aan die oorlel van Aaron se regteroor, sy regterduim en regtergroottoon gesmeer. Hy het toe ook Aaron se seuns laat naderkom en van die bloed ook aan hulle regteroorlelle, regterduime en regtergroottone gesmeer. Die res van die bloed het hy teen die kante van die altaar gesprinkel. Toe het hy die vet geneem, die vet van die stert, die vet aan die binnegoed, die punt van die lewer, die 2 niere met hulle vet en ook die regterbout. Hy het toe ook 'n ongesuurde brood, 'n roosterkoek van ongesuurde brood wat in olyfolie gedoop is en 'n dun broodjie wat met olyfolie gesmeer was, bo-op die vet en die regterbout gesit. Al die brood is geneem uit die mandjie met ongesuurde brood wat in die teenwoordigheid van die Here gestaan het. Hy het dit alles vir Aaron en sy seuns gegee en hulle aangesê om dit vir die Here aan te bied deur dit na hom uit te steek. Moses het toe die offers by hulle teruggevat en dit op die altaar bo op die brandoffer as 'n wydingsoffer verbrand. Dit was 'n vuuroffer vir die Here en baie aangenaam vir hom. Moses het toe die bors geneem en dit opgelig voor die Here in sy teenwoordigheid. Dit was Moses se deel van die ram vir die priesterwyding, net soos die Here hom beveel het. Daarna het Moses van die salfolie en van die bloed op die altaar geneem en dit op Aaron en sy klere gesprinkel en ook oor sy seuns en hulle klere. Op die manier het hy Aaron en sy seuns en hulle klere gewy. Toe het Moses vir Aaron en sy seuns gesê: "Kook die res van die vleis by die ingang van die tent van ontmoeting en eet dit daar saam met die brood in die mandjie wat vir die wyding van die priesters gebruik is, net soos ek jou beveel. Enige vleis of brood wat oorbly, moet verbrand word. Vir 7 dae lank mag julle nie die ingang van die tent van ontmoeting verlaat nie, want dit is hoe lank dit sal neem om die wydingsseremonie te voltooi. Wat vandag gedoen is die bevel van die Here, sodat daar versoening vir julle kan wees. Onthou, julle moet by die ingang van die tent van ontmoeting bly vir 7 dae en 7 nagte en doen wat die Here vra. As julle dit nie doen nie, sal julle sterf. Dit is wat die Here sê." Aaron en sy seuns het alles gedoen wat die Here deur Moses beveel het. Levitikus 9. Na die wydingsseremonie op die 8ste dag, het Moses vir Aaron en sy seuns en die leiers van Israel bymekaar geroep. Hy het vir Aaron gesê: "Neem 'n jong bul as 'n sondeoffer en 'n ram as 'n brandoffer en gee dit vir die Here. Albei diere moet sonder enige liggaamsgebrek wees. Sê dan vir die Israeliete om 'n bokram as sondeoffer en 'n jaar-oud bulkalf en 'n lam as brandoffer te bring, almal sonder liggaamsgebrek. Sê ook vir hulle om 'n bees en 'n ram as 'n maaltydoffer te bring en meel gemeng met olyfolie as 'n graanoffer. Sê vir hulle om al hierdie offers aan die Here te bring, omdat hy vandag aan julle gaan verskyn." Die volk het toe al hierdie dinge na die voorkant van die tent van ontmoeting toe gebring, net soos Moses hulle beveel het. Die hele gemeenskap het gekom en daar in die teenwoordigheid van die Here gestaan. Toe het Moses gesê: "As julle hierdie instruksies van die Here volg, sal die glorieryke teenwoordigheid van die Here sigbaar word voor julle." Moses sê toe vir Aaron: "Kom na die altaar toe en bring jou sondeoffer en brandoffer om versoening te bewerk vir jouself.
bring dan die offers om ook versoening te bewerk vir die volk, net soos die Here beveel het. Aaron het na die altaar toe gegaan en 'n kalf geslag as 'n sondeoffer vir homself. Sy seuns het vir hom die bloed gebring. Hy het sy vinger in die bloed gedruk en dit aan die horings van die altaar gesmeer. Die res van die bloed het hy teen die kant van die altaar uitgegooi. Toe het hy die vet, die niere en die punt van die lewer van die sondeoffer op die altaar verbrand, net soos die Here vir Moses beveel het. Die vleis en die vel is aan die buitekant van die kamp verbrand. Aaron het toe ook die dier vir die brandoffer geslag. Sy seuns het vir hom die bloed gebring en hy het dit teen die kante van die altaar gesprinkel. Hulle het die dier stuk vir stuk saam met die kop vir hom aangegee en hy het elke deel op die altaar verbrand. Hy het toe die binnegoed en die bene gewas en dit ook as brandoffer op die altaar verbrand. Daarna het Aaron die offers vir die volk gebring. Hy het die bokram geslag en as sondeoffer vir die volk gebring, net soos hy dit vir homself gedoen het. Hy het toe ook die brandoffer gebring en dit op die voorgeskrewe manier geoffer. Hy het ook 'n graanoffer gebring en 'n handvol meel op die altaar verbrand, bo en behalwe die gebruikelike oggendbrandoffer. Aaron het toe die bees en die ram as die volk se maaltydoffer geslag. Sy seuns het die bloed vir hom gebring en hy het dit teen die kante van die altaar gesprinkel. Toe het hy die vet van die bul en die ram, die vet van die stert, die vet rondom die binnegoed, saam met die niere en die punt van die lewer, gevat en dit bo op die borsstukke van die diere gepak en dit toe op die altaar verbrand. Aaron het die borsstukke en die regterbout opgelig as 'n offer vir die Here, net soos Moses beveel het. Na al die dinge het Aaron sy hande uitgesteek na die volk toe en hulle geseën. Nadat hy die sondeoffer, die brandoffer en die maaltydoffer gebring het, het hy van die altaar afgeklim. Moses en Aaron het toe in die tent van ontmoeting ingegaan en toe hulle uitkom, het hulle weer die volk geseën. Die glorieryke teenwoordigheid van die Here het toe vir die hele gemeenskap sigbaar geword. Vuur wat van die Here gekom het die brandoffer en die vet op die altaar verteer. Toe die volk al die dinge sien, was daar uitroepe van vreugde en het hulle op die grond neergeval.